Ja, Brian, so ons is weer op Gooi Kole en ja, so ons gaste vandag. Ja, ons het so 'n bietjie gegaan om bietjie vir mense in te lig oor bietjie van die geskiedenis van Namibië se of se rugby voor onafhanklikheid, Suidwes se jare. Nartjies Nortje, een van ons groot name van daai tyd, van daai suksesvolle span. Ons gaan bietjie met hom gesels vandag op die show. En dan het ons ook natuurlik die groot netbal. Vertel ons 'n bietjie wie ons daar ingetrek het. Oké, en ons het die netbal se laaste ronde wat ook plaasvind hierdie naweek. Dat gebeur by die Khomasdal Stadium. En ons het twee gaste van netbal af. Namibia Correctional Service hoofafrigter Terry, dan is dit ook die hulpafrigter wat nou Poepie is. Hulle gaan ons bietjie vertel van hoe die seisoen was. Soos ek verstaan is 'n span wat nog nie verloor het hierdie seisoen nie. So ons wil bietjie hoor wat gaan aan daar en wat alles doen hulle reg. Want clearly is dit een span wat ken hoe om te wen. Ja, so nee, dis die resep. En so ja, die resep in die kombuis ook werk. Ons sal kyk wat daar gebeur vandag saam met Patricia. En ja, lekker show vandag wat ons gaan aanbied. Excited, Andrew. Patricia lyk sy wil vandag bietjie weer iets pattig raak. Onthou jy laas week het ons iets baie simpel gehad, as ek kan onthou, noodle salad en net met 'n choppie, maar hierdie ons is nou terug na die creativity van die goed. So kykers, ons is almal opgewonde vir daai. Bly geskakel en hang saam met ons en ons gooi kole. Hi kykers, dit is Vrydag en julle weet wat dit beteken. Dit is tyd vir my om inkopies te doen vir hierdie week se episode van Gooi Kole. So laat ek julle net weg hier. Ons is by Metro se hoofkantore hier in die noordelike industrie en ons gaan bietjie shopping doen.